Kari, goeiemôre, vertroud gaan baie baie goed daarsom met jou en dankie vir dat jy verstaan het gisteraand dat ek nie regtig dadelik kon terugkom na jou toe nie, maar die Here het ook maar 'n doel en 'n rede met alles. Soms gaan dit bietjie vinnig en dan moet 'n ou bietjie net spasie maak, die handbriek optrek en spasie skep vir die werk wat ons doen. Dis ook maar partytjie geestelike aanvalle wat ek ook ervaar en beleef. Wanneer 'n hele hoop goedjies dadelik op my afkom, moet ek self die spasie skep en sorg dat ek in rustigheid en kalmte my werk doen. Ek wil vir jou, ek het nou gister vir jou daai leerstelling gegee van daai skrifwoord van Johannes 12 vers 31 en 32. Nou baie belangrik, as ons kyk na die eerste boek in die Bybel, Genesis, daar waar die Here op die ouene van die dag die verhaal vir ons, die storie van Adam en Eva kom wys wat Satan, hy's natuurlik voor die ontstaan van die skepping, is Satan mos uit die hemel uitgewerp, nê? Nee? Hy is soos 'n bliksemstraal op die aarde neergeval, hy en 'n derde van sy bose magte. Nou Eva is mislei deur die slang, Satan wat deur die slang gemanifesteer, soos Jesus deur sy engel deur Biliam en die donkie gepraat het, so en soos Jesus ook die bose magte binne die varke ingejaag het, Satan kan ook deur diere manifesteer, verstaan jy, in Adam en Eva se geval, het Satan deur die slang gemanifesteer. Nou baie baie belangrik, dit is baie belangrik dat jy verstaan, 100% verstaan, ja, Satan is uit die hemel uitgewerp, alright, Jesus Christus, ek gaan nou die skrifwoord gee, die skrifwoord wat die Here daarmee sê, wat hy, Jesus Christus sê, en excuse my bors net baie benou, dis my aanvalle wat ek ervaar beleef, Lukas 10, vers 17 tot 20, sê die Here, die 72 het vol blydskap teruggekom, Here, selfs die bose geeste onderwerp hulle aan ons by die hoor van u naam. Toe sê Jesus, toe sê hy vir hulle, ek het die Satan soos 'n weerligstraal uit die hemel sien val. Vers 18. Kyk, ek het aan julle die mag gegee om op slange skorpioene te trap en om die vyand met al sy geweld te oorwin sonder dat iets julle enige leed aandoen. En tog moet julle nie bly wees net omdat die geeste hulle aan julle onderwerp nie, maar wees veral bly omdat julle name in die hemel opgeskryf. Nou baie belangrik dat daar sê die seun van die mens vir ons, verduidelik hy aan ons, verstaan Jesus, dat Satan is uit die hemel uitgewerp, hy het gesien hoe word hy uit die hemel uitgewerp met 'n derde van die engele. Nou baie baie belangrik, soos hy nou, kyk, hy het op die einde van die dag vir Adam en Eva mislei, nog baie ander mense, soos Kain wat vir Abel doodgemaak het, verstaan, daar was baie sondeval, daar was baie mense wat in sondes teruggeval het. Nou baie baie belangrik, op die einde van die dag, die sonde was deel van die Israeliete tot Jesus Christus gekom het, baie baie belangrik, en die Here leer ons in die boek Job 1 en Job 2, hoekom Satan en hoe kla hy ons natuurlik in die troonkamer aan, en hoe kan hy vir toestemming ontvang om natuurlik jou te beproef, soos in Job geval, al 10 sy kinders is van hom weggeneem, sy rykdom en besittings is van hom weggeneem, en hy het met sweer op die ashoop, op die vullishoop, ashoop opgeëindig met 'n potsker wat hy dit afgekrap het, daar wys die Here vir ons, hoe kan Satan jou natuurlik beproef, hoe kan hy jou aanval, en dis hoekom die Here ook in sy woord sê, as jy jouself nie kan verloor, kan jy Jesus Christus nie volg nie, want jy moet weet, beproewing en verdrukking is die pad wat enige Christen hier buite stap, baie baie belangrik, 1 Petrus 1, 6 en 7, jy sal soos goud gesuiwer word, jy sal deur allerhande beproewing en verdrukking gaan, jy moet onthou, Satan gaan klaar hel toe, hy en 'n derde van die engele, so hy weet waarheen en hy gaan, en hy wil probeer, al God se kinders probeer hy mislei en saam met hom aftrek in die hel en saam met hom, maar hy het vir baie antwoord, maar hy het nie antwoord vir die genade van God en dit wat Jesus aan die kruis vir ons almal gedoen, wat hy oorwinning behaal het oor Satan, die baie baie belangrik, nou, daai skrifwoord wat ek gister vir jou gegee het, Johannes 12 vers 31 en 32, dit kom neer op die einde van die dag, ja, Satan is uit die hemel uitgewerp, nê, soos met Genesis wat hy vir Adam en Eva begin mislei het, toe hulle op aarde wat hulle die mens mislei het, maar, jy moet onthou, nê, dat toe Jesus Christus kom, toe hy die Christus, die Seun van God, wat hy outomaties doen, het hy die genade aarde toegebring, baie belangrik, en God is gees, ons moet God in gees aanbid, en God, en Jesus het eintlik God se gees aarde toegebring, nou, as jy geestelik kyk daarna, daai skrif, daai een wat ek gister vir jou, gaan het oor twee koninkryke, God se koninkryk, en Satan se koninkryk, want die Here sê in Openbaring 3 vers 15 en 16, jy moet of warm wees, of koud,
As jy in die middel is, as jy lou is, gaan God jou uit die hemel uit gaan hy jou uit sy mond uit spoeg. Nou baie belang, dit is hoe dit in die koninkryk van God werk. Jy is of warm of koud. Nou outomaties baie mense wat al gesterf het, jy moet onthou baie mense het nie die volle, die egte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang en hulle is met daai sondes dood. Hulle is met daai sondes in die graf en nou die woord as jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die seun van God is, die Christus, het jy die ewige lewe. Maar op outomaties omdat hulle nooit bevryding ontvang het en sonde bely, was die lewe vir hulle baie moeilik. Verstaan jy? Want baie mense, daar's bloedlyn vloeke wat deurkom en die rede hoekom jy opstandig is en kwaad is oor die omstandighede is omdat jy nooit die volle waarheid ontvang het nie. Jy het nooit die egte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang en dis hoekom jy mislei is. Dis hoekom jy rede het om ongelukkig te voel, maar jy moet dit ook reg hanteer. Ons is mense, ons is nie roubordie, ons maak foute. En baie mense het hulle self opgeroep in hierdie werk en dit is waar die verskilling kom. So daai vlakke word nou gesuiwer, dit word skoon gewas. Jy ervaar en beleef nou die egte suiwer evangelie van Jesus Christus. Baie belangrik. Nou ja, Satan, jy is in sondes ingebore. Ja, hy het jou aangekla, hy het jou voorgeslagte aangekla en dis hoe al hierdie goed nou by mekaar kom en dit is wat die Here vir jou 'n uitkoms wil gee. Baie belangrik. Alrite. So luister baie mooi wat ek vandag vir jou sê. Los die oordeelstraf vir vergelding vir God. Alrite, dit is Jesus het geprofeteer hoe die eindtye sal lyk en as hy dit wat hy geprofeteer het nie waar word nie, beteken dit Jesus Christus het gelieg en dit beteken die Bybel is nie die woord van waarheid nie. Alrite, baie mense het foute, baie mense het foute gemaak en maak vandag nog foute, maar die Here sê in Jakobus 3:1 dat nie almal moet leermeester wees nie wat ons gaan anders te beoordeel word. Dis hoekom daai werk van die Here so groot verantwoordelik is. Nie enige persoon wat sommer kom preek en mense lei en verstaan die woord uitbid. Dit is die Here wat daai wysheid en kennis gee. En dit is wat jy besig is om te ervaar en te beleef en jy moet die Here toelaat om in jou hart te werk. Baie belang. Jy het rede om emosioneel te wees. Jy het rede om ongemak en ongelukkig te voel. Maar jy moet dit reg hanteer. Alrite, die Here het ons op mekaar se pad gebring om dit beter te maak. Alrite, nie slegter te maak nie. Alrite, die Here leer jou dat jy kan sien hoe werk Satan se regte en aanslag op die mensdom hier buitekant. So vat dit en leer uit en sê dankie vir die Here dat hy hierdie geleenthede vir jou geskep het. Dit is baie belangrik. Dan wil ek net vir jou sê en ek sê dit met baie respek. Jy moet mooi luister wat ek nou vir jou sê. Luister baie mooi. Dat nêrens in die Bybel gee die Here vir jou toestemming om enigsins vir Satan sleg te sê, te verneder, te bespot of te vervloek nie. Ek sê dit weer, nêrens in die Bybel kry jy toestemming om Satan sleg te sê, te beskinder, bespot en te vervloek nie. Hoor jy wat ek vir sê? Jy moet onthou, as koningskind van die Here, moet jy jou lampe volmaak en jy moet die lig laat skyn en jy's indirekte verteenwoordiger van God se koninkryk. Verstaan jy, God het jou nie die opdrag en die toestemming gegee om Satan te vloek, sleg te sê, te beskinder en te vervloek. Jy los die oordeelstraf vir vergelding vir die Here en die skrif wat die Here op my hart druk om dit met jou te deel is Judas, die boek Judas in die Bybel vers 8 en 9. Luister baie mooi. Luister mooi wat ek hier gaan lees nou vir jou. En nou is dit met hierdie mense net so. Vanweer die droomgesigte wat hulle sien, bevlek hulle eie liggame. Luister hier. Verwerp hulle die gesag van die Here en beledig hulle die hemelwesens. Luister mooi. Vers 9, dit is die kern wat ek vir jou gee. Nie eens die aartsengel Michael het so iets gedoen nie. Toe hy met die duiwel gestry het oor die liggaam van Moses, het hy hom dit nie veroorloof om die duiwel te beledig en te veroordeel nie, maar hy het vir hom gesê die Here sal jou straf. Verstaan jy? Die gee daai gesag, daai autoriteit, gee dit vir God, want die Bybel sê die oordeel straf en vergelding kom God toe. So ek wil hê jy moet in jou Bybelstudie vanoggend gaan op jou knie en vra die Here om verskoning omdat jy beledigend opgetree het. Jy het rede om ongelukkig te wees en die Here ken jou hart. Jy's emosioneel, jy het 'n verskriklike moeilike pad gestap, maar jy moet dit reg hanteer. Jy het rede om ongelukkig te wees, maar dit gaan nie help op die einde van die dag jy raak beledigend en jy gaan buite jou eie gesag autoriteit om van jou emosies ontslae te raak. Jy gee dit vir die Here en vertrou vir God dat die Here daai deurbraak in jou lewe sal bring. Dis baie belangrik. Alrite. So hou vas aan die woord. Gaan sê vir die Here, jy's jammer dat jy beledigend. Ja, Satan is ons vyand, maar self nie eers Jesus het hom beledig en vervloek en sleg gesê en bespot nie. Jesus het uit die woord uit gepraat. Dis al wat Jesus met hom gepraat. Gaan weg van my Satan, want die woord van die Here sê jy moet die Here jou God aanbid en hom
alleen dien. Die woord sê moet die Here jou God toe op die proef staan nie. Die woord sê sal nie net van brood lewe, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Baie belangrik, hy het altyd respekvol opgetree, want jy, ek, Jesus is 'n verteenwoordiger van God se koninkryk. Alraai. En as jy in jouself gesterf het, is dit die Gees van God wat deur jou werk en jy moet respekvol altyd in alle tye die lamp volmaak en die lig laat skyn aan 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite. So ek wil regtig vir jou sê om dit voor die Here te gaan lê en die Here om verskoning te vra. Jy het reg om te voel soos jy voel. Jy het 'n verskriklike moeilike lewe pad gestap, maar die Here is besig om vir jou geleenthede te skep. Die Here is besig om die woord en die Bybel en alles vir jou oop te breek, maar jy moet respekvol wees. Baie baie belangrik. Alraai, moenie buite jou gesag autoriteit optree. Dit is verskriklik verskriklik belangrik. Alraai. Nou wil ek jou net afsluit. Ek het 'n leerstelling wat kom wat ek gaan uitstuur. Jy sal dit eendag van 'n tyd sien. Ek dink is nie hierdie week of volgende week somewhere wat gaan oor die drie enige God. Jy het God die Vader, dan het jy Jesus Christus die Seun en dan het jy die Heilige Gees. Dit is drie identiteite as een God. Alraai, baie baie belangrik. Alraai, die Bybel sê elke knie sal buig, elke tong sal bely dat die Here God is. Verstaan jy nou? Op die einde van die dag ons dien die drie enige God. Klaar, as ek praat van 'n huisgesin, as ek vra vir jou hoeveel is julle in julle huisgesin, dan sê ek nee, dis is ek en my ma en my sissie. So julle is drie in die huisgesin. As jy vir my vra Koert, hoeveel is julle in julle huisgesin? Ons is 'n huisgesin, maar ons is vier mense, ek en my vrou en my twee seuns. Verstaan jy wat ek probeer sê? Die God wat ons aanbid te dien, die God van Abraham, Isak en Jakob, die God van Israel, die God van Juda is hy is ek is koning van volke van nasies wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Alraai, baie baie belangrik. Ons aanbid en dien daai God, die enigste ware God. Jakobus 10:19 sê die Here, glo julle daar is net een God? Alraai, die bose magte glo toe. Wat doen die bose magte hier buite? Hulle sidder van angs. Daar is net een God. Alraai, die woord sê daar kom 'n tyd wat elke valse god wat nie hemel en aarde geskaap het nie, sal verdwyn onder hierdie hemel uit. Baie baie belangrik. Alraai. So daar's een God, maar dis 'n drie enige God. Verstaan jy? Vader, Seun en Heilige Gees. Dis drie identiteite in een God. Alraai, en ons praat van Vader, ons bid vir God die Vader en dan Jesus Christus wat ook die Seun van die mens genoem word, wat ook die Here genoem word. Verstaan jy? En soos jy op my, jy het jou Hebreëse name wat jy daarvoor gee. Dit is nie vir my verkeerd nie. Onthou die Here het alle tale geskape. By die toring van Babel het die Here die verskeidenheid die verwarring in tale gebring en elkeen het sy eie taal gehad en het uitmekaar uitgespat. God is God. Hy is in beheer van elke taal, Noorsotho, Zulu, Duits, Engels, you name it. Maak nie saak hoe jy die Here aanspreek nie, solank jy weet in jou hart met watter God jy praat en watter God erken jy in Jesus Christus. Of jy dit wil Hebreërs noem, Hebreërs, dit is jou, of jy dit wil Grieks doen, en Noord-Soto doen, dit is jou saak hoe jy die Here wil aanspreek, maar dit gaan oor wat in die hart aangaan. Baie belangrik, God kyk wat in jou hart aangaan. Alraai. So baie baie belangrik. Dis maar die raad wat ek vandag vir jou wil gee. En dan natuurlik daai leerstelling wat ek gisteraand vir jou gee, luister weer daardeur. Maar ek wil vandag vir jou sê, jy moet onthou nê, ek wil vir jou 'n ander ding ook deurgee. Ek daar druk 'n ding wat ek as ek nou terugkom, ek gaan net gou ry. Maar as ek nou terugkom, wil ek nog 'n leerstelling vir jou gee. Jesus se 3 dae in die graf. Verstaan jy, ek gaan hom vir jou 'n leerstelling stuur, 'n leerstelling wat jy kan luister daarna en ek gaan vir jou die skrif deurgee. Alraai, so ek gaan vir jou die skrif gee. Soos ek dit wat ek met die voice note praat, het ek in skrif oorvertaal na die skrif toe ook, nê? Dit alles wat ek praat in voice note het ek op papier gesit in briefvorm. Ek gaan daai goed vir jou stuur. Dit gaan jou baie help om te verstaan wat het Jesus dat 3 dae in die graf, toe Jesus gekruisig is, wat het hy daai 3 dae in die graf gedoen, waarvoor het hy gekom, al daai antwoorde gaan jy natuurlik in die woord, dit word alles uit die woord uit na die tafel toe gebring. So ek wil vandag vir jy bly gefokus, staan sterk, as jy wil terugstap, as jy wil opstaan en jy wil 'n tree gee in die regte pad, nou hou jou oë op Jesus Christus op sy koninkryk. Los die oordeel, straf en vergelding vir God. Hy gaan vir Satan en sy bose magte uitsorteer. Alraai, baie baie belangrik. Jy moet 'n mooie geseënde dag hê en 'n lekker geseënde naweek. Weet baie kalm en rustig in jou hart. Gaan maak reg met die Here en ek stuur vir jou daai ander leerstellings ook. Maar luister ook na die een van gisteraand. Luister hom weer deur. Verstaan, want dit gaan oor alles hier buite, gaan oor twee koninkryke, Satan se koninkryk en dan ook die hemelse koninkryk. Maar baie mense is wel kinders van die Here, maar hulle staan verdeeld, een voet in die koninkryk van God, een voet in die Satan. Verstaan jy, Satan se koninkryk. En dit wat outomaties gebruik, so te wou mense
hulle lewens vir Jesus Christus gee, die genade van God ontvang en hulle sondes bely en die regte van Satan gebreek word, so word Satan totaal en al verloor, hy totaal en al veld. Vertaai jy, tot hy heeltemal uit die hemel uit, geestelik, uit die hemel uit gestoot word, tussen die twee koninkryke. Gaan luister weer daai leerstelling, dis hoe die Here my gelei het, alright. Alle seën en vrede word vir jou toegewens, ek stuur nou vir jou daai leerstelling, hoor. In Jesus Christus se naam, prys ons vir God, al die lof en eer kom hom toe. In Jesus Christus se naam, amen.